Goeiemôre. Dit is dag 11. Ons is nog steeds in isolatie. Ons is so hier by die halfpadmerk van die 21 dae. En ons reeksie onder slot en grendel. Vandag se video lekker hier buite in die natuur. En ek groet u met die vrede van Jesus. Mag hy vir jou vasthou in hierdie tyd en op 'n besondere manier ook herinner dat hy getrou is en dat hy steeds elke dag vir ons vashou. So vir so paar dae gaan ek 'n bietjie gesels oor God se ritmes. Hierdie tyd is ook 'n tyd dat ons lekker kan inskakel, ons self weer kan herinskakel op God se stem en ook op sy ritmes, om in sy ritmes te beweeg. Gister het ons bietjie gesels ook oor die spoed waarteen Jesus kom beweeg het. Hy het gekies om loopspoed te kom loop toe hy hier op aarde mens was. So ons begin ons kom 'n bietjie af en gesels oor twee van God se ritmes vandag. Die eerste ritme is God se skepingsritme. As ons gaan lees in Hebreërs 11 vanaf vers 3 dan sien ons dat God dit wat ons sien uit die onsigbare gemaak het. Deur net te spreek, deur net 'n woord te spreek, maak of vorm God die ganse skepping. As ons teruggaan na die begin van die Bybel toe, dan sien ons dat wanneer God kom by die skepping van die mens, hy nie sê, laat die mens daar wees, soos wat hy al die ander dinge skep. Maar nee, God kom en hy vorm die mens uit stof uit. Hy kom vorm die mens uit dit wat sigbaar is. En dan as hy vir Eva maak, dan is Adam sy reaksie in hoofstuk 2 vers 23, hy sê, dit is been van my been en vlees van my vlees. Dit is letterlik uit die Hebreeus uit so vertaal, ons 83 vertaling sê dit anders te sê, dit is iemand wat uit my geneem is. In die Hebreeus kom hierdie mooi woordspel na vore, want die woord wat vir man gebruik word, is die woord ish in die Hebreeus. En as Adam reageer, dan sê hy isha. Daar is iets meer voltooid in die vorming van die vrou. Een ongelooflike stukkie mooi beeldspraak binne in daardie prachtige gedig in die Hebreeuse tekst. So Genesis 1 en 2 vertel vir ons hoe het alles begin. God het 'n ritme geskep in sy skepingsritme. En eintlik is daar twee skepingsverhale in Genesis 1 en 2. Die eerste skepingsverhaal eindig in hoofstuk 2 in die heel eerste gedeelte van vers 4. En in hierdie skepingsverhaal kom die ritmes van God uit. Ons praat ook van die ritmes van 7. Nou, baie van die slim mense sê dat dit hier 'n tipiese priesterlike geskrif is. Die priesters van die Ou Testament het natuurlik die ritme van 7, want dit gaan oor die Sabbat, God se ritme van rus, God se ritme van werk en God se ritme van rus. So ons is ook in 'n tyd en 'n seisoen wat ons 'n bietjie rustiger raak om so 'n bietjie meer na te dink oor ons eie bestaan, ons nietigheid, oor wie God is en oor wie ons is. Maar dit is juist die ritme wat God vir ons bedoel het, is dat ons dinge ook moet kan rustiger vat. Dat ons ritme moet hê van werk en rus en om weer te kan werk vanuit daai rus. En dit is die voorbeeld wat God vir ons kom stel het. Die tweede skepingsverhaal van hoofstuk 4, tweede gedeelte van Genesis 2 vers 4, kom het uit dat God ook 'n verhoudingsritme vir die mens daar stel. God skep, hy wil hê ons moet in sy ritme beweeg, en dan kom verduidelik hy hoe hierdie ritmes ook beweeg in sekere verhoudings. Die verhoudings wat ons het met God, die verhoudings wat ons het met die natuur, en God sien dat Adam nie vervulling het nie, en daarom maak hy vir Eva, sy gelyke, sy maat om hom te help, en om binne in hierdie verhoudingsritme te beweeg. Maar sien, dan loop dinge verkeerd. Die sonneval wat dan van hoofstuk 3 af verduidelik word en vertel word, veroorsaak dat daar verhoudingsbreuk kom binne in hierdie ritme van die mens, mens tot mens, mens tot God, mens tot natuur. En dan begin daar verhale van hoofstuk 4 af, van die herstel van hierdie verhoudings. God het 'n pad begin loop met sy mense, en hoe hy elke keer die mens gaan haal, waar die mens afgedwaal het van hierdie ritme, uit ritme uitraak, van koers afraak. En as ons die hele Ou Testament gaan lees, dan lees ons sulke verhale. Verhale waarin God 'n ritme loop, 'n pad loop met sy mense, om hulle terug te bring na hom toe. En dan kom ons by God se verlossingsritme. So hierdie verhoudingsritme speel af op 'n terrein van 'n verlossingsritme. 'n Mensdom wat keer op keer verdwaal en afdwaal uit ritme uitraak met God se bedoeling in sy skepingsritme.
En God wat ons weer keer op keer kom haal, om op pad samen met zijn mensen te loop. En hoe hy getrouw weer die pad loop, keer op keer, en daar hy die mens gaan haal. Sien, God wil ons graag teruggeef by hom. Dit is sy doel, hoekom hy ons geskep het, is om in een verhouding met ons te kan bestaan. En ons dwaal baie keer weg van die ritme af. Hy wil ons teruggeef by hom. In Jesus word hier die verlossingsritme voltooid. Ons is in die aanloop in die laaste dag voor Paasfees. Gister was Palmsondag. Een sondag waarin gevier word die intog van Jesus in Jerusalem. Die dag toe die mense palmtakke voor hom uitgegooi het op die pad. En geroep het, Hosanna, nee, die seun van David. So asof hulle hom verwelkom as koning, as regeerder. Dit sy dieselfde mense wees wat een paar dae laat, maar heeltemal uit ritme uitval, wanneer hulle nie Hosanna skree nie, maar kruisig om. So die mense is wispelturig in hierdie ritme. Die mense hou nie hierdie ritme vol nie. Jesus kom wys vir ons iets van hierdie ritme. Paulus bid in Filippense 1, en ons gaan juist in ons ritme, verder beweeg van die ritme, een bykie stilstaan by hierdie gebed wat hy bid vir die mense. Maar in vers 6, wanneer hy hierdie gebed begin en afskop, sê hy, ek is vooral daarvan oortuig dat God, wat die goeie werk in julle begin het, dit ook eendag sal voer. En het sal volëindig op die dag wanneer Christus Jesus kom. Sien, ons is in die dag, in die aanloop tot Paasfees, juist besig om hierdie voltooidheid te vier en te herdenk. Ons denk in hierdie brose tyd juist ook na oor dit wat God kom opoffer het, sodat ons in sy ritme kan volhard en kan loop. Ek wil hier met 'n gedagte los om bietjie daaroor na te dink. Sien, God doen die halwe werkie. Wat hy begin het, maak hy klaar, en daarom glo ons in 'n leë krib, 'n leë kruis en 'n leë graf. En ons kyk met verwagting uit na elke wolk wat kom. Want ons weet, God is nog steeds besig. Maar as God iets begin doen het, dan maak hy klaar daarmee. Vertrou daarom ook vir God. Soos dat ons in hierdie dag gaan herdenk, 'n leë kruis, 'n leë graf. En die verwagting, die vertroue, dat God ook dit wat hy daarin begin het, sal klaar maak. Mag die Here op jou, met jou ook in hierdie tyd op so'n manier besig wees en besig bly en jou bly herinner, dat hy ook in jou, dit wat hy in jou begin, sal klaarmaak, en tyd sal voer. Ons gebedsthema vir vandag is om vir die dokters en die gesondheidspersoneel te bid. Hulle wat by spreekkamers en in hospitale gereed staan om mense te behandel, nie net vir die coronavirus nie, maar ook ander patiënte en steeds volhard in hulle werk moet doen. Ons dink aan hulle ontvangspersoneel. Ons dink aan die skoonmakers in die hospitale. So, 'n hele groep personeellede wat ons regtig wil opdra en die Here voor wil vertrou in hierdie tyd, en dat hy hulle ook sal beskerm en sal versorg. So kom ons bid saam. Here God, dankie dat ons ook kan weet dat u nie halwe werk doen. En ons dink ook vanoggend spesifiek aan mense wat in daai ritme beweeg saam met u. Gesondheidspersoneel en dokters. Hulle kan ook nie halwe werk doen, hulle mag ook nie halwe werk doen. Hulle gee hulle self, hulle commit hulle self, juist om ook in die voltooidheid van die genesingswerk betrokke te wees. So ons lig hulle op in gebed na u toe. Ons bid vir hulle vir energie en krag en fokus. Ons bid dat u hulle, Here, in hierdie tyd sal beskerm, om self ook gesond te bly waar hulle dalk in risikosituasies is, wat hierdie virus aanbetref. Maar Here, dageliks, nog altyd, gee hulle hulle lewe. Stel hulle self bloot in soveel situasies. Daarom bid ons vir hulle vir onderskeiding wanneer hulle moet diagnoseer. Ons bid vir hulle in onderskeiding wanneer hulle moet behandel. Ons bid vir hulle vir energie en fokus in hierdie tyd. Ons dink ook aan hulle families wat by die huis moet wees wanneer hulle uitgaan en uitgeroep word. Here, dat u vir hulle sal beskerm met elke thuiskoms, met elke herontmoet, met elke omhelsing en moet aanhoor van hulle moeilike dag wat hulle gehad het. Geef hulle kapasiteit en liefde ook in hierdie dae, in hierdie tyd, vir elkeen van hulle. Ons bid dit in Jesus se kosbare naam. Amen. So daar het ons fokus gedagte vir vandag. En ek wil vra dat ons sal bly bid ook hieroor, dat dit nie net een keer per week sal wees nie, maar ook 'n ritme sal wees wat ons sal kan volg in hierdie tyd. So ons aktiwiteit vir vandag, juist omdat ons 'n bietjie natuur sit, ek hier by my fonteintjie onder die lapa, ons hoor die voeltjies sing.
ons hoor die waterkabel, maar vandagse activiteit is om weer een beetje op die kosmos te focus, om weer een beetje ons plante mooi te verzorgen wat ons het, wat die Heere ons toevertrouwt. Of zelfs ook in die turteldieren wat jy het, as die kinders een beetje kan pret hee saam met ou Fido vandag, die kinderkies het lekker wegkrippertjie gespeel saam, geniet het om so bietjie net aandag te gee, al is dit net in jou potplante, of jou kruietuin, die voortuin, die achtertuin, doen een bietjie die tuinroute vandag, en spandeer tyd, ook om in Godse skepingsritme te beweeg, wanneer jy daar in die natuur is, of van hierdie diere of plante dan aandag te gee, onthou dat dit juist deel is van Godse skepingsritme vir ons, om ook vir die skeping te sorg en te verzorg. En dan wil ek regtig die Here se salwing op jou afbid. Die woordjie seënings die onder is verkeerd gespel nie, dit is 'n spot wat ons hier in die gemeente het, want soms varieer ons deur tye wat ons seënings moet uitkom, te wys van wat se stofasie ons gemaak is, dat ons taai seënings het. En dit is wat ek vir u ook bid in hierdie tyd, dat jy sal kan vasbyt met 'n wete dat jy God kan vertrou en dat dit wat hy begin het, hy dit sal klaarmaak, want God doen nie halwe werk nie. Lekker dag vir u, ons gesels môre weer saam.